Und mit für Romanov hat nie altijd so gelijk nie. Hij was vol bijtplekken en zijn haar het nie meer gegroei nie. Ek moes hom saam met my huis toe neem. En in net 1,5 maande het ons 'n nuwe hond gehad. Kyk hoe mooi is sy pels. Hy kry regel saam met elke ete en hy is mal daaroor. Sy haar het begin teruggroei, sy vel is fantasties en hy is gesond. Regal se formules is maklik om te gebruik en die resultate is tydelik. Met ma se liefde en Regal is Romanov 'n regte held.